zal ons soms verwaaien. Dwarrel en onmaken groot lawaai. Dit waai met vrees, seer en baie smart. Maar op my knie vind ek sy vrede in my hart. Ek weet ons moet nie sê om te kan gloe. Daarom vestig ons, ons focus in sy oog. En as jy struikel en jy weet nie wat is reg, gryp sy hand, hy is die waarheid en die weg. Hou aan met glo, ons hulp kom van bo. Hou aan met melk, ons hoop is in die. Gelukkige einde daarna. Die lewe is net luister en lees. Dit is om jouself te wees en te onthou. Dors net een van jou. Een dag gaan jy inkleer met al die kruite in die boks. Eende gaan jy optel wat jy moes loop. So moet jou nie bekommer oor die pad nie. Moet nie alles koop te vat nie. Dis nie oor die grootste kasteel in die sandpit, maar meer oor wat in jou hart sit. So vat jou pa leer ken gemaakt en sit het al. Jy sal maar moet vertrou dat alles hier binne jou so met rede gemaakt is. Maar dink van jouself, ek weet het klink nou baie vir die sinkie vanaf. Wees eerlijk en gin, elkeen ons som. Wie weet more, draai die wiel dalk in een ander richting. Maak vrede en verpligting. Een dag gaan jy inkleer met al die kruite in die boks. Een
Vielleicht kann ich abtauen, was ich ein muss los. So muss ich nie bekommen, wo die Bad nie, muss ich alles auf der Fahrt nie. Bis nie wo die größte Kastil in die Sandbett, aber mir wo warten ja was hat. So fahrt ich auf in die Box. In der kann ich optauen, was ich ein muss los. So muss ich nicht bekommen, wo die Bad nicht, muss nicht alles gut, die Fahrt nicht. Das ist nicht wo die größte Kastil in die Sandbett, aber mir erwarten ja was er. So fahrt ich auf.
Goeiemorgen gemeente, net die klok kans gee om klaar te lei. Baie welkom by die eredienst. Ons is maar min, maar ons harte is warm vir die Here. Neem asseblief kennis van die dienste in December. U sien het op die aankondigings wat versprei is, maar ek gaan het maar net uitlig. Was elke sondag gewone tyd een dienst, behalwe die 26ste December. Daar is die dienst op Kersdag en neem kennis van die tyd, dit is die ochend om 8 uur. Dat is nie op die 26ste December die eredienst hier by ons gemeente nie. Goed, en dan het ons kerkraadsvergadering van verlede maandag aand die volgende ouderlinge en die diakens herkies en hulle moet dan antwoord so dat hulle kan herbevestig word. Dit is diaken Sigi Schrader en ouderling Koos Becker, J.P. Becker. Die kerkkantoor sal sluit op die 20ste December en heropen dan op die 5de januari weer. Indien in daardie tyd iemand nodig het, kan jy of die leraars direk kontak of die kerkkantoor se selnommer. Dis ook op die aankondigings vir jy uitgewys. Kyk asseblief na die lief en leed en bid saam. As dit in die hart is, skakel van hierdie mense wat jy ken en bid vir hulle. Ook die verjaarsdag, wat die verjaarsdag betref. Allemaal wat in hierdie week verjaar, wens ons hartelik geluk. As jy ook van hierdie mense ken, skakel hulle gerus. Allemaal wat hulle huweliksherdenkings vier in die week wat voorlê, ook baie geluk. En gister het Pierre en Zonisha Wessels getrou en verlede week twee ander paarkies uit ons gemeente. Drie paarkies in ons gemeente wat in hierdie week getrou het. Die volgende vergadering van ons gemeenteraad sal op die 31ste januari 2022 gebeur. In die lig van die verhoogde syfers wat betref die nuwe variant van COVID, doen ons die verantwoordelike ding en gaan ons nie koffie bedien nie. Ons vra ook maar dat u versigtig sal wees, dra die maskers, saniteer gereeld. Dit lyk asof het baie, baie meer aansteeklik is en gouer versprei as ons na die getalle kyk. So dis vir ons belangrik, een klompie van ons lidmate is wel siek, ons het met hulle kontak gehad. As daar nog siekte is, kontak asseblief die kerkkantoor of die predikante. Baie, baie dankie, sterkte dominee Johan, ons sien uit na die boodskap. Baie dankie, Frikkie, ek is bykie hard. Net so klein bykie asseblief, Eve. Baie dankie, dit klink al beter. Se vorige vanoggend saam met u te kan wees om ook vanoggend op hierdie wyse as gemeente saam te kom en die Here te kan groot maak. En is my gebed dat die Here by elkeen van u sal stilstaan, dat u ook iets van sy grootheid, sy heerlikheid en liefde vanoggend mag ervaar. Ons begin in ons fotum vanoggend is 'n gedeelte wat Albert Camus baie baie jare gelede al geskryf het. Ware grootheid kom na die wêreld sag soos 'n duif. Miskien, as ons baie mooi luister, sal ons tussen die mag van koninkryke en die gewil van nasies, deur dit alles die sagte gefladder van die duifse vlerke hoor, die roering van lewe, liefde en hoop. Geliefdes, ek groet u met die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees vir ons almal. Jesus Christus, die Seun van God, is daardie nag in die stal in Bethlehem gebore. Die Woord het vlees geword en onder ons kom woon. Die volk wat in donkerte geleef het, het 'n groot lig gesien. Die wat in die donkere land was, het 'n lig geskyn. Amen. Ons sing vanoggend saam as 'n loflied, 'n enkele lied, ons gaan omstaande sing. Die res van die liedere vanoggend gaan ons so bly sit. Kom ons staan en ons sing die lied, Die Heiland is gebore. Thank you.
Ons staan tans binnen die Adventtyd. Advent is die begin van die kerklike kalender. In die Ou Testament was dit die tyd waarop die volk gewag het vir die koms van die Messias. Vir ons hier in die Nuwe Testament is dit 'n herinnering dat God reeds gekom het. Maar dit roep ons ook op om toe te laat dat Christus elke dag opnuut in ons lewens sal kom, deel van ons lewens sal wees. En die gebruik van die Adventkers is een van die maniere wat ons help om dit te onthou. Ons gaan vanoggend so deur die loop van die diens al 5 kersse aansteek om ons te herinner aan die hemelse gawes wat Christus se koms vir ons beloof het. Die krans self vorm 'n sirkel, omdat 'n sirkel iets is sonder 'n begin en sonder 'n einde, wat aanhou, wat 'n eenheid is. Dit herinner ons daaraan dat ook in God se liefde is daar geen einde nie. En die lig van die kersies soos wat ons dit aansteek, word stelselmatig al hoe groter na mate ons meer van die kersies gaan aansteek. Dit herinner ons aan Jesus, wat die lig vir die wêreld is. En hoe meer u en ek sy getuies is, hoe duideliker word sy lig ook in ons wêreld. Die eerste kers van die Adventkers is die kers van hoop. En vanoggend gaan ons hierdie kers koppel aan 'n ster wat ons net nou aan die kersboom gaan hang. Dit sluit aan by Maria se verbuistering toe die engel vir haar kom sê dat God het haar uitgekies, 'n feilbare mens, om die aardse ma van die hemelse kind te kan wees. En haar absolute oorgawe, haar aanvaarding van dit wat die Here vir haar beloof het, haar toegesê het. Dit steek ook in ons die hoop aan, die verwagting dat hy wat gebore is, ook ons verlosser is. Ons lees saam uit Lukas 1 vers 26 en verder. In die 6de maand van Elisabeth se swangerskap het God die engel Gabriël gestuur na 'n maagd in Nasaret, 'n dorp in Galilea. Sy was verloof aan Josef, 'n man uit die geslag van Dawid. Die naam van die maagd was Maria. Toe die engel by haar kom, sê hy, "Ek groet jou, begenadigde, die Here is by jou." Sy was verbuisterd oor die woorde, en het gewonder wat die begroeting tog kon beteken. Die engel sê toe vir haar, "Moenie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees, en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee, en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie." Maar Maria sê vir die engel, "Hoe is so iets moontlik, aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie?" Die engel antwoord haar, "Die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word, heilig genoem word, die Seun van God. Kyk, 'n bloedverwant van jou, Elisabeth, het in 'n ouderdom self ook 'n seun ontvang, en sy wat as onvrugbaar bekend was, is nou al in haar 6de maand. Niks is vir God onmoontlik nie." Maria sê toe, "Ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat u gesê het." Die engel het van haar af weggegaan. Ons sing saam terwyl ons so bly sit, "Ere aan God." Ere aan God,
Vanoggend is 'n gesinsdien, maar ons het so 'n gesinsdiens. Ons het bietjie min kinders, maar ek wil vra of daar tog 'n paar kinders is wat kans sal sien om my te kom help vanoggend. Julle gaan 'n paar keer kom help, maar kom nou, dan kan julle weer gaan sit en dan bietjie later gaan ek julle weer vra om vir my te kom help. Ek gaan vra dat julle vir my elkeen hier aan die boom kruisie gaan. Jy is die grootste, so ek gaan vir jou van twee hang. Julle kan kyk enige plekke sulke hakkies daaronder oral toe. So julle kan op enigie van die hakkies kan julle julle sterretjie so lank hang. Terwyl julle die sterretjie hang, gaan ek die kers van hoop vir ons aansteek. Dankie, julle kan gaan sit, ek gaan julle nou weer roep, dan gaan ons die volgendes ophang. Ons gee dan aan ons musiekgroep geleentheid om ons ook te bedien met die lied Bethlehem Ster. Bid ook saam. Dankie Here vir die hoop wat U ons gee. Ons vra U om altyd by ons te bly terwyl ons wag dat al U beloftes in vervulling sal gaan. Dat ons sal bly hoop tot Christus weer kom. Help ons ook om draers van hoop in hierdie wêreld te wees. 'N wêreld wat alle hoop op redding verloor het. Laat U koninkryk kom. Amen. Die tweede adventkers
is die kers van vrede. Christus se koms het vir ons vrede beloof. Hierdie vrede sal altyd heers, volkome wees, totdat hy weer kom. Jesaja reeds het na Christus verwys as die vredevors. Jesus het ons as sy disippels, sy volgelinge geleer en opgeroep om vredemakers te wees. En hy het vredemakers, die geseëndes van God genoem. Ons gaan vanoggend dan ook die vredeskers aansteek en 'n duifie aan die kersboom hang om ons te herinner dat alleen Jesus is die vredevors en dat ware vrede net in God te vind is. Hierdie vrede is soos 'n lig wat skyn in die donker wêreld. Terwyl ons as gemeente dan gaan sing lig van die wêreld, so sittende gaan die kinders weer vir ons die duifies kom ophang en ek gaan vir ons die tweede kers aansteek. Matteus 2 vanaf vers 1. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus se geboorte daar sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra: "Waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom
En ons het gekom om hulde aan hom te bewys. Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy en die hele Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk by mekaar geroep en hulle uitgevra oor waar die Christus gebore sou word. Hulle het hom geantwoord, in Bethlehem in Judea, want soos deur 'n profeet geskrywe, en jy Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie, uit jou sal 'n leier voortkom, wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. Daarna het Herodes die sterrekijkers in die geheim ontbied, en noukeurig by hulle vasgestel wanneer die sterre verskyn het. Hy het hulle na Bethlehem toe gestuur met die woorde, gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie, en as jy hom kry, laat my weet, sodat ek ook aan hom hulde kan gaan bewys. Nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek en kyk, die sterre wat hulle sien opkom het, het hulle gelei totdat dit gaan staan het bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria, sy moeder, gesien en hulle het gekniel en hom hulde bewys. Daarna het hulle hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land toe terug gegaan. Ons was nie daar nie, maar ons weet, dit is waar, kom ons sing dit ook. Derde kers in die adventsirkel is die kers van vreugde. Dit wanneer ons het aansteekie net nou die engel aan die boom gaan hang, herinner ons aan die geboorte van Jesus, die vreugde wat het gebring het vir Josef en Maria, ook vir die herders in die veld. Dit word 'n simbool dat God ook by ons, in ons wêreld is, in ons omstandighede, en alles wat ons mag beleef. As hy in ons lewens is, is die vreugde altyd meer as die trane, die vreugde groter as ons seer. Kom ons sing saam met die engele van hierdie vreugde. Yeah.
Ons lees daarvan in Lukas 2 vanaf vers 8. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag waar hulle skape wag gehou het. Met een stand daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê." Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engel uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehaag het." Nadat die engele van hulle af weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters vir mekaar: "Kom ons gaan reg uit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het." Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel oor wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en telkens vir haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Terwyl die musiekgroep vir ons die lied "Hierdie kind" gaan sing, wil die Vader die kinders my weer kom help dat ons hierdie keer die engeltjies kan ophang en dan gaan ek ook die vreugdekers vir ons aansteek. Wie sal kon dink dat eeuwe terug, soos die profete sê, in Bethlehem, 'n kind sou kom, wat in 'n krib sou lê. En wie sal kon dink dat hierdie kind, Maria en Josef se seun, die sonde van hierdie wêreld op homself sou neem. En wie sal kon glo dat hierdie kind wat lag en speel en sing vir al sy maatjies in die buurt en vir ons die lig sou bring. En wie sal kon droom dat hierdie kind die wonder laat gebeur, dat dooies opstaan en dowes hoor en sonder sal bekeer. En wie sal kon draai dat hierdie kind vir wereldse pijn en nood as verlosser aan 'n kruis so sterf en opstaan uit die dood. Ek hoor het hier, ek weet het gebeur, seid steeds na lig, nog nooit was dit so nag. Volke veg teen volke, een broer teen een ander, wit teen swart en swart teen wit, dit het nog nooit verander. En soveel mense
mense wêreldwyd leef steeds in hongersnood. En atoombomme en vigs en aborsies maak miljoene mense dood. En die dwaasheid van die mensheid word die wysheid van die eeuw. En strome vuil besoedeling vernietig die natuur. Maar teen midde van al hierdie chaos wat ons glad nie meer kan keer, weet my hart verseker hierdie kind kom weer. En o, ek weet het gewis dat eendag terug sou keer om as regter te kom oordeel en as koning te regeer. Verstaan jy nou, kan jy sien wie hier die kleinkie is, dat hy die regter die enigste word vir hier die wereld. Ons bid saam. Dankie Here vir die vrede, die vreugde wat U ons gee. Ons vra U om altyd by ons te bly terwyl ons wag en weet dat U kom. Help ons om ook vreugde uit te dra na hierdie wêreld wat honger is vir dit. Amen. Ons gaan sing die lied Geseend is jy. As ek nie daar kon wees, as ek net in sy oog kon kyk, as ek langs hom kon loop en sy woorde kon begryp, sou ek dit waardig glo, as hy dit self vir my sou sê. Geseend is jy, geseend is jy, wat die aarde sal beerwe, wat die hemele verdien, wat my skoon gewasse harte die Heere God sal sien, wat vervul word met die waarheid, wat genade sal ontvang, wat die kind van God genoem word, wie sy hart na iets verlang. Geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy.
meeste dors bevry. Die eeuwelange stryd om die goddelikheid te kry. Dis harte wat begeer om te luister wat U leer. Geseend is jy, geseend is jy. Wat die aarde sal beërwe, wat die hemele verdien, wat die skoongewaste harte die Heere God sal sien. Wat vervul word met die waarheid, wat genade sal ontvang, wat die kind van God genoem word, wie sy hart na iets verlang. Geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy. Maar die aarde sal beërwe, waar die hemele verdien, wat met skoongewaste harte die Heere God sal sien. Dat vervul word met die waarheid, wat genade sal ontvang, wat die kind van God genoem word, die sy hart na iets verlang. Geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy. Die vierde kers in die sirkel is die kers van liefde. God is die volmaakte liefde. 'N liefde wat niks terughou nie, maar wat alles homself gee. Johannes 1 Johannes 4 vers 8 tot 10. God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het na die wêreld toe gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy in ons bewys het deur sy seun te stuur as 'n versoening vir ons sondes. Terwyl ons die lied, die liefdeslied vir my gaan sing, gaan ek my twee assistente vra om vir my laaste keer te kom help, dat ons die harretjies kan ophang, en ek gaan die kers van liefde vir ons dan aansteek. Die blauw helder hemel, die goedheid reis, die dag breek oor die see. Die almag blink en maanlig oor die berge, die skoonheid van die skepings leer my nie. Die glorie spruit in vlerke van die aarde, genade zweef in wolke hoog en vry. Die skepen sing vir my gewone sterke, die skeper God se liefdeslied weer klink in my. Liefdes bloed bevry, en van die kruis
die naam van God se liefdeslied weer klink in my. Van krib tot kruis weer klink die liefdeslied vir my. In die middel van die Adventkers is die Christuskers. Johannes 1, in die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God, alles het deur hom tot stand gekom, ja nie een enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense, die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kan dit nie uitdoof nie. Die ware lig wat elke mens verlig, was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Christus gee homself as die geskenk van Kersfees. Gee homself sodat ek en jy kan lewe. Hy is die goeie herder wat sy lewe vir die skape aflê. As ons dan die middelste Kers aansteek, dan onthou ons ook in hierdie Kersfeestyd, Christus is die grootste geskenk. Die kersboom van Kersfees is 'n ou gebruik wat in Duitsland begin het. Die Duitsers het tydens Kerstyd 'n boom gaan afsny in die huis gesit, tekenend en om hulle te herinner aan die boom van die lewe wat in die paradys was. Op ou Kersaand het hulle liggies aangesteek om te sê dat die lig van die wêreld het naby ons gekom. Christus homself het die boom van die lewe geword. Vandag herinner die kersboom ons nie net aan Christus wat gekom het nie, herinner dat hy vir jou gekom het, vir my gekom het, om ons van ons sonde te verlos. Maar jy sal sien vanoggend dat ons boom hang aan die kruis. Van Kersfees loop altyd uit op die kruis. Ons kan nie die een sonder die ander nie. Die twee gaan altyd saam, want reeds daar oor die krib in die stal het die skaduwee van die kruis gehang. As ons vanoggend die liggies aanskakel, dan sê ons daarmee dat die lig het gekom. As ons rondom ons kyk, ook hier in die kerk is die ligte aangesteek, om dit te verlig sodat ek en jy ons pad kan sien, sodat ons met hoop, met vrede, met vreugde en liefde kan leef, dat ons kan moed skep, al is daar chaos rondom ons. Maar hier die lig van Kersfees is aan jou en my gegee om uit te dra in die wêreld daar buite, aan ons kinders, aan ons kleinkinders en aan elkeen wat daagliks ons pad mag kruis. Kom ons bid saam. Here Jesus,
2000 jaar plus is u gebore, het u as 'n hulpelose babietjie ons wêreld binnengekom, nie met trompette wat skel, met ligte wat flits, of met aansien nie, maar stil en nederig, is u in 'n stal gebore, met herders wat die eerste getuies is, van die liefde wat u gebring het. En Here, waar ons vanoggend na hierdie verhale weer geluister het, ou verhale wat ons al so baie keer gehoor het, help ons om dit ook vandag nuut te hoor, ons eie te maak, maar ook uit te dra aan die wêreld daar buite. Help ons, Here, om in hierdie Advent en Kersfeestyd ons wêreld en ons lewens te vul met die ware boodskap van Kersfees. Soos Maria en Josef, kom sê ons ook vanoggend nederig, dalk bewend, ek is tot beskikking van die Here, laat met my gebeur wat u besluit het. Heilig u daarom elke daad, elke gedagte, elke woord, wat uit ons mag kom. Laat Christus deur ons skyn in hierdie donker wêreld. Amen. Ek wil vanoggend graag, voordat ons afsluit, vir 'n klompie mense dankie sê. Ek wil begin by die klomp mense aan die kant, en dan wil ek vanoggend by die leier van die groep begin. Tjom, baie, baie dankie dat jy ons ook hierdie week gehelp het. Ek weet, ons gooi op 'n tuimel, maar in die diepkant in, en ons maak het vir jou moeilik, en alles wat daarmee saam, gaan maar baie, baie dankie, dat jy ook met dit wat ons Here jou mee vertrou het, en vir jou gegee het, bereid is om ook te kom dien. Keer na keer, ons waardeer dit, ons waardeer jou. Vir elke van ons musiekgroep, op instrumente en met stemme, baie, baie dankie julle. Julle gee so baie van julle self. Dis oefeninge week na week, sondag optrede, waar ander mense kan laat slaap en uit die koue uit kan bly, is julle hier bereid om julle self te kom gee. Vir julle as groep, mag ons Hemelvader julle ook in hierdie Kersfeestyd ryklik seën, en mag die vreugde, die liefde, die genade ook in julle harte en lewens bly. Vir Angelo, ek dink hy sit daarbo, ek kyk nou in die lig en so, ek kan nie sien nie. Angela, ons koster, baie dankie vir dit wat jy alles doen. So lekker om net in die kerk te kan instap en sê, Angela, ons wil dit hee, ons wil dat hee, en dan moet hy alles maar weer skuif om ons geit en ons gere vir ons te kan gee en te doen, en hy kla nooit nie. Baie, baie dankie daarvoor. Vir allemaal wat elke sondagochtend help om mense in te skandeer en te kyk dat hulle veilig is en naamlyste te hou, dankie, julle maak 'n verskil vir ons klank, ons video, ons boordmense, ons uitsendings. Baie dankie dat julle ook so gereeld op julle pos is en dit vir ons moontlik maak om kerk te kan wees. En vir elkeen van u as gemeente, ek weet daar is van u wat binne die volgende paar dae wat met vakansie gaan, mag u veilig ry, mag dit 'n geseënde rustyd wees. Dit is wonderlik om te weet dat hulle ons met afstande van mekaar geskei, die God wat ons lief het, die Here aan wie ek en u behoort, is met ons, daar waar u gaan, nie waar ons achterbly, seën vir elkeen van u. Ons sluit af met Stille Nag.
Jesus hier, voor die macht, voor die rijk, voor die duisternis tot in eeuwigheid blij in die lucht, hier geboren vind ons, hier geboren vind ons. Ontvang dan ook vanochtend die seën van die Here. Mag jy hierdie Kersfees ervaar hoe lief die Vader jou het. Mag jy ervaar dat die kind van Bethlehem jou red. Mag jy ervaar dat die Heilige Gees jou verlig. Mag jy die moed kry om hierdie lig die wêreld in te dra, want ons weet die duisternis sal nooit die lig kan uitdoof nie. Amen. Van krib tot kruis weer klink die lied.